Hallo, hallo. Hi, welkom, welkom. Good morning. Ek weet nog nie of ek dit in Engels of in Afrikaans gaan doen nie. Ons gaan sien maar. Hallo Doukie, lekker om jou te sien. Ja, sit gerus julle video's aan, sê gou-gou hallo. Hallo Lenet, hallo Louise, Sue. So lekker om julle te sien. Ag, daar Sue, lekker om jou te sien. Welkom, welkom. Ek is excited. Daar's Louise. Hallo Louise, lekker om jou te sien. Julle net vir my kan kyk, het julle al die link gekry vir die Canva template wat ons gaan gebruik? Wil net seker maak almal het access tot daai link. Ek gaan hom hier in die chat ook sit. So, lekker om jou ook hier te hê. Môre, môre. Ah, dis lekker om jou te sien. Hi, unknown. By and by. Lekker om jou gesiggie te sien. Welkom. Okay, sover lyk dit vir my ons is almal Afrikaans, wat awesome is. Okay, gaan maklik wees. Hi Astrid, good morning. Geld maak. Join ons hier in die Canva kursus sodat jy kan begin om groot geld te maak. O ja, so by the way, as jy die link wil hê, sê net vir my Canva hier in die comments. Your water, Natasha. Yeah, actually, I'm gonna fetch my water now. En Astrid doen 'n fenomenale job. So as julle ooit 'n health coach nodig het, moet julle uitreik na Astrid toe. Sy's fenomenaal en ja, ek drink dadelik my water. Gerna, ek sien jy's ook hier. Hallo, hallo. Okay, goed. Is hier enige iemand wat vir my van die begin af wil sê, laat ek net weet, nog nooit op Canva gewerk het, wat vandag dit dalk nou vir die eerste keer aflaai? As jy net vir my kan sê dat ek net weet met hoe beginner is ons vandag. So ek gaan werk op my foon om dit vir julle makliker te wys, want baie mense het net 'n foon. Nog nooit gedoen nie. Okay Louise, so jy het nog nooit nie. Louise, het jy Canva afgelaai? As jy nog nie het nie, kan jy net op Google gaan intik Canva en dan gaan jy die app kan download of jy kan op jou Google Store ook gaan of wat ook al. Dan kan Rosemary is ook hier. Welkom Rosemary. My nuutste vriendin, julle. Ek absoluut, ek love Rosemary. Ons het nou so lekker geconnect al. Okay, kom ons kyk wat is hier nog. Sue sê sy's baie excited. Liesel, Liesel, hi hi. Sue is reg met haar koffie. Okay, awesome, awesome. Okay, so die wat nie koffie het nie, maak seker dat jy water het, nê. Kom ons begin by die begin. Hoekom is ons almal hier? Ons is hier om voor te berei vir 2026. Wat wil jy in 2026 voorberei? Nee, wat wil jy bereik in 2026? So ons is so aan die einde van die laaste stukkie van die jaar. En ek gaan nou net vinnig vir julle vertel my journey met vision boards. Ek het altyd gedink is nonsens. Ek het gedink dis airy fairy, dis nonsens. Mense praat hierdie fluff nê, net om jou besig te hou. Die goed werk hè, nê. So en dis waar ek was in 2023. Begin van 2024 toe besluit ek, want almal praat, ja, is die begin van die nuwe jaar, jy moet vir jou 'n vision board kry, en ek dink toe, okay. Kom ek doen dit nou maar. Ek is lief vir prentjies maak en goedjies mooi maak, so kom ons doen die exercise. Ek doen dit toe nou. Ek gaan kyk toe nou, wat wil ek alles hê? Want weet julle, as jy nie droom nie, as jy nie kan dink aan, ooh, weet jy wat, dit sal vrek lekker wees om my gesin, om my seun, my skoondogter en vir Theo, my kleinseun, as ek vir ons 'n naweek kan boek by Sun City. Ons gaan daar oorslaap. Ons gaan daar in daai Kama See gaan speel. Ek gaan op daai slides afgaan saam met Theo. Ek hoop ek pas, né? Nee? As ek dit kan begin droom en ek besluit ek gaan dit op my vision board sit, because you never know. Dit mag dalk net gebeur, né? Nee? So as ek net nou vandag daaraan gedink het, want toe ek nou my prentjies gaan kry het vir hierdie oefening vir vandag, het ek gedink, wat sal ek actually nog wil add? Want my hele Toekomsdrome was nog die hele tyd net op myself gefokus, want ek sou nie deel geword het van my seun en hulle se gesin nie. Nou verander my storie so klein bietjie. Oh, Sue, dis fantasties. Oh, nice. Jy doen haar kursus. Well, she is the dream girl, né? Sy is daai ene. Maar sal ek het vergeet van Sun City. Nou imagine net, Gerna, imagine. Okay, so, toe dink ek, wel, Sun City is nie ver van ons af nie. As ek 'n naweek vir ons kan boek. Nou ons was eendag Sun City toe. Julle, maar dis so eksklusief daar, nê? Jy moet 'n gas wees om toegang te hê tot meeste van die goeders. So ons het nou maar daai window shopping gedoen, nê? Ons het so rondgeloop en net gaan kyk. O, dit lyk mooi daar. Ooh, kyk daar, nê? En daar het een van die skoonmakers sê toe vir ons, toe ons nou, want daar's daai massive olifant met die goue trunks en alles en ons kan toe nou daar gaan foto's neem. Sy vat ons toe so intoe. Sy sê, "Kom, ek gaan julle vat." En ons gemaak gebruik van die geleentheid. Ons het gegaan, ons het daar foto's geneem en sy sê, "Wil julle sien hoe lyk die kamers?" Ek sê, "Ja," sy sê, "want ek het nou net hierdie kamer skoon gemaak. Hier is nie gaste nie. Kom loer vinnig." Ons gaan daar in, hè. Sy sê, "Doen wat jy wil." My vriendin spring daar op die bed. Sy lê daar, ons neem foto's en alles. Ons gaan mal. Dit was so lekker. Maar imagine nou, in plaas daarvan om daai 5 minute in 'n kamer te steel, net daai experience te hê, kan dit nou 'n werklikheid raak, nê? Nee? So dit gaan op my vision board wees vir 2026. En ek gaan nie eens my kinders daarvan sê nie. Ek gaan net eendag vir my seun vra, "Watter naweek het jy af?" en ek gaan dit vir ons boek. Dis my droom. So as jy kan begin 'n droom, as jy ideale kan hê wat jy kan sê, ek gaan hard werk aan myself. Ek gaan hard werk aan 'n manier om ekstra inkomste te verdien sodat ek hierdie tipe leefstyl kan hê. En dis wat ek wil hê. Dan sodra jy daai tipe goeders in jou lewe inroep, want dit is jou eerste ding. Sodra jy dit kan droom en jy kan dit visualiseer en jy kan sê, oh, weet jy wat, daai 5 minute gaan nou 2 nagte wees of ten minste een nag wees. Ek is een nag daar kan oorslaap, nê? Nee? Sodra jy daai energie beginne voel, nê, nee, en jy kry eintlik hoendervleis, dan weet jy, jy's besig jy begin nou daai in te roep. En dis met enige iets so. Want dit staan ook in die woord, nê, dit wat jy spreek, die krag, die mag van die tong, nê? So en dit staan ook in die Bybel, wat jy wil hê, moet jy met jou hartsbegeertes bekend maak, nê? En dis deel daarvan. As jy jou vision board create, dit nou ek het 'n vision board wat ek hier op my selfoon het. So elke keer as ek hierna kyk, dan sien ek ek het gesê ek wil die Kersfees al my geliefdes by my hê, nê? Ek wil daai tipe uitsig hê. Ek het eintlik actually basies hierdie tipe uitsig, maar daar's dinge in die pipeline, maar dis die uitsig wat ek soek, nê? Ek wil op 'n boat cruise gaan, dis my twin AI, nê? Ek is in met my twin is ek al reeds daar, nê? So ek gaan volgende jaar Februarie, as ek my goal kry vir November, hierdie maand het ek 'n hengse goal, julle. As ek my goal kry en ek is amper 'n derde in my goal in, dan boek ek vir my en my gunsteling persoon 'n boat cruise saam met kaptein. Julle weet wie's hy, nê? Nê? Dan gaan ons saam met kaptein op 'n boat cruise gaan in Februarie maand. So daar, dis op my doelwitte, nê? Dan hierso is ek toe ek hierdie vision board create het, het ek nie geweet ek gaan hier bly nie. Ek het nie geweet ek gaan hier wees nie. En een van my visions is om baie tyd saam met my kleinseun te kan spandeer. Nou is ek elke dag hier. So daai is al 'n tik. Daai is 'n splinternuwe kar. Ek weet nog nie regtig wat se kar dit gaan wees nie, maar volgende jaar gaan ek vir my 'n nuwe kar koop. Daai blou kar van my wat ek al van 2018 af ry, nê, it's due for a new one, nê? So, maar ek het 'n nuwe kar op. Hierso is ek en my gunsteling persoon. Hierdie, nê, daai prentjie daar is ook wat ek gaan gebruik. Ek wil nog my AI op dit sit. Dis hoe ek wil lyk. Astrid weet wat my goals is, nê. Gesondheidsgewys, hoe ek liggaamlik wil wees, watse gewig wil ek weeg, watse gesonde leefstyl ek wil beginne leef, hoe wil ek beginne vitamiene vat wat ek nooit doen nie, meer water drink, gaan stap, oefen, ek wil 'n gesonder leefstyl hê. Dis daai, ek wil so lyk, nê? En dan die heel laaste enetjie hierso staan ek met 'n paspoort. Want volgende jaar gaan ek weer Australië toe. Volgende jaar gaan ek saam met my ma vlieg. Dit is wat ek nou huidiglik op het. En julle, ek het hierdie eers nou hier aan die einde van die jaar, hier van Junie, Julie se kant af het ek hierdie create. Nou wat ek net wil begin het is, ekskuus, ek vat 'n lang storie. In 2023 het ek dit nie geglo nie. In 2024 toe maak ek my eerste ene. En ek was baie random. Ek het gesê as ek 50 000 kan maak teen Maart maand, gaan ek baie bly wees. Ek het geld begin maak daai Maart maand alleenig, toe maak ek 63 000. So ek het my goal bereik. Ek het gesê as ek daai jaar 19 000, nee, ja, 19 000 US dollars kon verdien, dis R350 000, dan het ek het niks meer in hierdie lewe nodig nie. Ek het daai $19 000 verdien en niks daar verder nie. Weet julle hoekom? Want my visie was net op $19 000. Ek kon nie verstaan het dat ek opgehou geld maak het nie. Ek kon nie verstaan dat daar nie verder meer geld ingekom het. Ek het presies dieselfde gedoen. My visie was vir R350 000 en toe stop dit. Né? Nee? Toe 2024, toe's ek te besig. Nee, dit was 2024, toe begin van 2024, né? Nee? In begin van 2025 toe ek te besig, want ek gaan Australië toe, ek hou vakansie. Daar's nie tyd nie, man, ek weet ek moet hierdie vision board doen, maar ek doen dit nie. En ek hou vir my besig en baie dinge gebeur en ek laat gaan dit. Ek het begin, maar ek het dit nooit klaar gemaak nie. My besigheid het tot 'n stilstand gekom. Toe het ek weer vir my 'n vision board gecreate. En soos julle kan sien, het van hierdie goeders nou al waar geword. Ek het hierdie uitsig. Ek is elke dag by my kleinseun. Ek is besig om met my gesondheid te werk. So dis my goeders is besig om te gebeur weer, nê? Nee? Ek is besig om weer baie goeie geld te verdien. Dis hoekom dit so belangrik is om 'n vision board te hê. En ek wil hê julle moet julle sinne vandag, as jy nog nie daaraan gedink het nie, gaan spandeer tyd vandag of oor die naweek en gaan sit en dink regtig, wat wil jy regtig hê? As jy jou oë kan toemaak en jy kan dit visualiseer, wat wil jy regtig hê? Okay, dit was nou die inleiding, want die Canva ding gaan actually freaking vinnig wees. Okay. So ek gaan vir julle net gou-gou op my screen share. Okay, ek gaan gou-gou my screen share en dan julle kan sien, nê? Nee? Ek neem so aan. Okay. Goed. Nou gaan ek vir julle wys hoe jy dit op jou foon kan doen en sommer op jou rekenaar ook. Okay, so al hierdie blokkies kan jy verander. Almal van hulle. Sodra daar 'n pers blokkie is, beteken dit jy kan dit vervang. So wanneer jy hierdie design oopgemaak het, dan gaan jy op daai, sien, op daai heel eerste enetjie kan klik en dan kan jy gaan op upload. Hier op uploads, as jy nog nooit Canva gehad het, dan gaan jy niks daarin hê nie. In elk geval, as jy nou gaan prentjies gaan soek, gaan jy dit 10 teen 1 op Google gaan soek of jy gaan dit op Pinterest gaan kry en dan moet jy dit eers oplaai. So ek gaan net gou-gou vir julle hier op die rekenaar wys hoe om dit op te laai. Jy gaan net gaan op upload files. Dan gaan hy op jou rekenaar oopmaak. Nou kom ons vat sommer, ek het hier aan 'n AI prentjie gewerk. Kom ons vat sommer daai AI. Dan gaan jy sien hierso laai hy nou op, daar wys hy. OK, nou gaan ek klik op haar. Daar kom sy nou. Dan gaan sit ek haar daarin en ek maak haar klein genoeg om daarin te pas. OK, so dit is hoe maklik dit is om jou heel eerste prentjie in te sit. Natuurlik kan jy nou 'n bietjie met die formatting gaan speel dat hy nou mooi gaan inpas, maar net om vinnig te wys. Dan ook hierdie bewoording. Die bewoording gaan jy dubbelklik op en dan kan jy sê nou maar daar sê nou maar jy wil dit nou net in Afrikaans doen. Dan ek gaan dit nou net in tik in vryheid, nê, nee? En om te toer. So jy kan dit gaan verander, maar jy kan daai bewoording verander in wat jy wil. Jy kan ook die kleurskema verander, I think. Laat ek net gou sien of hy gaan toelaat. Nee, dit lyk nie so nie. As ek hier op die agtergrond gaan klik, sien jy, dan word daai hele blok raak pers, nê? Nee? So as ek op hom gaan klik, sien daarbo, daar's 'n swart kol. Dit beteken dat die background color is swart, maar ons kan dit na enige kleur toe gaan verander. So maak nie saak waarvan jy hou nie, jy klik op daai swart kol, dan gaan hy sê dit is die kleurskema waarmee die bord eintlik werk, maar jy kan dit heeltemal gaan verander. Hier is my AI prentjie wat ek ingesit het, daai is die kleurskema wat Canva nou optel, so jy kan enige kleur daar kies. Kom ons sê nou maar ons vat daai ene, dan verander die bord, né? Daar verander sy kleur heeltemal. As jy hou van pink, dan kan jy pink gaan. As jy hou van blou, dan kan jy blou gaan. Maar ek hou baie van hierdie hier onder ook, nê, wat hy 'n gradient het, so hy maak dit verskillende kleure ook. So daar kan jy gaan rondspeel en 'n kleurskema kies waarvan jy hou. So die oranje lyk nogal mooi. Maar kom ons gaan sommer net weer terug na die swart. Nee, ek hou actually nie van die swart nie. Ek hou van die kleurskema. OK, goed. Nou gaan ek vir julle wys. Sê gou vir my in die comments, wil julle hê ek moet aangaan op die rekenaar of moet ek vir julle wys op die selfoon? Ek kan nou net nie die comments sien nie. As iemand sal unmute ook. As julle dit wil hê ek moet op die selfoon wys. Ekskuus Liesel, ek sien jy het access gevra hierso. Ek gee gou vir jou access. Share design. Wil iemand hê ek moet op die foon wys? Jy kan net unmute. Okay, wag, daar kom die chats nou, daar kan ek dit nou sien. Okay, Habakkuk 2 2, "Write the vision and make it plain." Ja. Ek het glad nie eers sulke goals nie. Nice. So jy gaan nou jou goals begin reg kry. Die rekenaar is reg. Dankie rekenaar, rekenaar, rekenaar. Wat is die verskil? Is dit Canva uitleg? Gerard, wil jy gou-gou vir my vra? Okay, so dit lyk vir my julle is happy met rekenaar. Okay, cool. Okay, yes. Just a quick question. When I was watching you now, I had my Canva opened and I could actually see you editing in my document. So when you because finish, yes, this is my, you all have access to my link now, to my Canva here. So when you want to do it, you're going to go and make a copy of it. You save a copy and then you can do your own. And then it will go into your Canva. We won't see what you are doing. Yeah. Thank you. Okay. Goed, nou gaan ons, ek het nou al my prentjies, so as jy op die rekenaar gaan werk, obviously as jy op Pinterest gaan, dan gaan jy van Pinterest af dit kan, laat ek net hierdie ding soontoe skuif. Dan gaan jy van Pinterest af dit save op jou rekenaar en dan is dit baie maklik, want jy nou nie al die JS wat ek nou gehad het nie. So okay, so nou gaan ek my prentjies gaan oplaai. Nou gaan ek sê upload, upload files. Dan gaan julle nou sien hier is die prentjies wat ek van Pinterest af net sommer screenshots gevat het. En dan sê ek upload. En daai ene, I say. Okay, nou hier kom hulle nou. Daar laai hulle nou almal op. So nou gaan ons net, nou kan jy actually gaan kies. Hierso staan nou career. So wat wil ek by my career sit? Ek het hier, gaan ek hierdie ene vat of ek het nou actually twee. Maar kom ons vat hierdie een. Hierdie is my career. So wil ek hê moet my kantoor lyk, nê? Nee, ek wil 'n beautiful kantoor hê. Ek het al klaar vir my 'n wit stoel gekoop. Hy's in PE. Ek sit hier op 'n baie mankoliekige swart ene. Maar dit is hoe ek my kantoor wil hê. Ek wil 'n beautiful spierwit kantoor hê waar ek, want dit voel vir my lekker, nê? Nee? Maar as jy 'n colourful een wil hê, wat ook al, waar wil jy vandaan werk? En onthou, is baie belangrik dat jy kry vir jou mooi goeders, julle. As iemand vir jou vra wat wil jy vir Kersfees hê, skryf behoeftes. Is belangrik. Ek het so 'n lekker glittery ene hier. Ek het 'n pink boek hier. Wat ek vir julle 'n bietjie wys hoe lyk my penne. Nee, kry vir jou goed wat vir jou mooi is. Want as jy met mooi goed werk, dan werk jy lekkerder, né? Nee? So, my kantoor wil ek hê moet baie mooi wees. Okay, dan hierso lyk nou ietsie wat ons bietjie gaan vakansie hou. Okay, so hierdie ene gaan ek daar insit. Daar is waar twee girls lekker staan en dans, ek en my beste vriendin, ons gaan travel, nê? Nee? En ons gaan uit die hotel uitstap en ons gaan celebrate om te sê ons is hier, nê? Nee? So dis een van die goals. Kom ons kyk gou-gou daar. Hierdie een is iets vir die buitelug. Ja, hierso Astrid gaan so trots wees op my. Een van my goals is om te gaan hike, nê? Nee? Ek wil actually begine stap. Ek wil van my vriendinne is in hiking clubs. Ek kan skaars 'n park run doen, nê, om 5 km te stap. My gal is uit, veral in PE, ons moet op die seesand gaan stap, nê. My gal is uit. Maar ek gaan werk daaraan. Een van my goals is om te gaan saam met een van my vriendinne, alles het 'n makliker roete, te gaan saam hike, nê. So volgende jaar gaan ek gesonder leef ook. Hierso, waar is hierdie? Ja, hierdie wil ek hê, hierdie wil ek hê. Ek wil met vriende, wie ook al, my seun hulle, maak nie, hou julle nog by? OK. So ek wil piknik by langs 'n pragtige rivier gaan hê met al die snacks. Kostes moenie vir my 'n probleem wees nie. As 20 verskillende geure kase daar wil hê, dan wil ek dit daar hê, nê? Nee? Hierdie vision board moet wees, there's no limits. Absoluut geen limits nie. Jy droom so groot as wat jy wil. Dan hierdie wil ek baie graag hê. Ek wil so in 'n hotelkamer wakker raak, wil opstaan, die gordyne oopmaak en ek wil sê ek sien dit. Ek sien dit, nê? Nee, ek is hier. Dan sê nou maar as ek nou ietsie by die huis wil doen. Ek wil nou soos home improvement doen. Ek sal nou baie graag, wat spring gou daarin. Ek sal baie graag daai enetjie wil doen. Maar hy lyk nou nie mooi daar nie. Ek gaan aan hom moet werk om vir julle te kan wys hoe hy werk. Kom ons kyk gou-gou. Jy natuurlik gaan jy aan hierdie blokkie kan skuif om hom kleiner en groter te maak. Maar ek gaan nou nie tyd spandeer om daai editing te doen nie, maar jy skuif hom. Jy kan hom is en groot is en alles, dan kan jy hom skuif, nê? So ek sal baie graag, nou ek het vir my, net op my vision board was 'n jacuzzi gewees. Ek wou bitter graag 'n jacuzzi gehad het. Daar's 'n jacuzzi nou by my PE se townhouse, nê? Ek het hom laat inbou. Nou my volgende stap was, ek wil nou 'n pergola opgesit het en baie mooi kuier area daar gemaak het. Wherever ek nou gaan bly, dit gaan nou daar wees, nê? Nee? So my visie skuif saam met my. Al gaan ek nou my huis verkoop. En dan hier ook, hierdie enetjie hier. Daai enetjie daar. Ek wil baie graag nader aan die ook wees. Ek wil my Hi Rita, ek wil ook meer tyd spandeer. Ek wil nie, dit moet nie op my to-do list wees. So ek wil nader aan die Here ook wees. Dit moet nie vir my 'n to-do list wees van hoe ek moet net, okay, ek raak nou wakker, ek moet nou eers Bybel lees voordat ek my dag kan begin en ek moet gou-gou rush want ek is haastig, nê? Nee? Dit moet vir my prioriteit wees om tyd te kan spandeer sonder om dit af te jaag, sonder om te voel ek is al klaar laat, nê? Nee? So dit is vir my baie belangrik om dit te doen. So jy moet regtig maar gaan, hier is ook 'n prentjie waaroor ek mal is. En soos jy kan sien, ja. Ekskuus, ek wil net vir jou iets vra. Enige tyd. Om die prentjies van Pinterest af hier te kry. Ekskuus, ek het nou 'n bietjie gesukkel met my rekenaar. O, okay. Hoe doen dis gewoonlik daai goed wat niemand oor praat nie waarmee ek nog sukkel. Nou dan gaan ons onmiddellik nou Pinterest toe. Dan gaan wys ek vir jou. Kom ons gaan kyk gou-gou. Van Pinterest toe. Okay, en dan gaan ons sê nou maar elegant outfits. Ons vat dit. Né? Nee? So sê nou maar ek wil julle, ek soek so 'n hemp. I'm just saying. As julle dit eers sien, daai hals wat so is met die kraag, oh, I want it. Maar ek wil dit of by Shein hê. Want ek love a bargain, so ek wil of by Shein wees om by Shein kry of hier ergens in Suid-Afrika. Oh, kyk hierdie mooi rok. Okay. So ek gaan nou nie 'n video kan daar. Hierdie is nou 'n hier is 'n rok. Sê nou maar ek wil nou, oeh, ja, ek wil die rok ook hê. Okay. So nou kan jy hom gaan save hierso. Dan gaan hy op 'n klipbord gaan lê hier op Pinterest. Maar wat ek sommer doen, ek gaan, as jy gaan op jou rekenaar gaan klik, dan gaan jy hierdie snipping tool sien, nê? Nee? As jy nog nooit daai snipping tool gesien het nie, jy gaan klik net hier op jou staart, dan kan jy daar bo intik. Snipping tool. Sien julle, daar kom hy op. Dan kan jy gaan, dan maak jy hom oop. Daar is hy nou. En nou gaan, wat ek gaan doen is, ek gaan sny hom klaar uit, want as jy 'n screenshot vat, moet jy hom in elk geval nog weer gaan sny. So wat ek verkies om op die rekenaar dan te doen, dan gaan ek op nieuw en nou kan ek hom, jy klik en jy drag. Ok, ek wil nou nie daai gedeelte in hê nie. Ons vat net so. Nou het hy vir hom uitgehaal. Nou kan jy hom gaan save. Hierbo staan daar save as. Dan gaan klik jy op save as, dan gaan hy nou op jou downloads gaan lê. Nou tik ek daarin sommer blou rok. Save hom. OK, nou kan ons teruggaan na ons vision board toe. Hy is nou klaar op ons rekenaar, so ons gaan op upload files. Daarso is die blou rok, dubbel klik op hom. Daar laai hy op. En nou gaan ek hom net klik en dan vat ek hom in my vision board in. En daar Baie is. dankie. Groot Dankie. plesier. Okay, so daar is hy nou. En dit is hoe maklik dit is om 'n prentjie van enige plek af. Selfs as jy net gaan Google, gebruik jou snipping tool, dit maak dit baie baie maklik, want dan kan jy klaar ook sien dit is presies die gedeelte van wat ek hom wil hê. Dan wil ek ook vir julle wys as julle op die paid ene is, nê, nee, as jy betaal vir jou Canva, sê nou maar ek wil hierdie prentjie gebruik, hierdie, nee, kom ons, ek gaan eerder hierdie een gebruik. Ek wil hierdie foto van myself gebruik. Nou sit ek hom hier in. Maar nou is die agtergrond, ek hou nie van die agtergrond nie. Hier is 'n background remover hier bo in die taskbar. Daai tweede ene. Background remover. Maar jy sal sien hy het 'n kroontjie langs hom. Dit beteken dit is 'n funksie wat net die paid ene kan doen. So ek gaan klik op die background remover en dan haal hy die agtergrond weg. So nou kan julle sien, daar is, ek moet net kyk. So daar kan ek nou my eie ene insit en dan kan jy nou weer 'n ander agtergrond ook hier insit. So jy kan gaan speel daar so, jy kan 'n ander agtergrond ook daar insit. Maar as jy byvoorbeeld, kom ek sit hom daar. Nee, okay, wag. Ons gaan 'n ander een gebruik. Ons vat gou-gou 'n ander prentjie. Kom ons vat hierdie ene. Hierdie ene en ons sê ons wil hom heel agter toe vat. Layers. Onthou, hierdie word record, julle gaan dit weer kan doen, kyk, hoor. Klik op layers, dan sien jy send backwards. Kyk gou weer, send to back. Daar sê nou heel agter. Nou kan ek byvoorbeeld, as ek wil hê my vision board moet 'n foto van, daar's nou my AI, nê, nee, julle. My AI is in die toekoms. Sy doen al klaar, sy leef al klaar my lewe. So as ek byvoorbeeld daai foto daar wil hê en sê dit is wat ek wil hê, daar's nou net 'n kolletjie daar wat ek kan skuif. En dan kan ek hierso ook byvoorbeeld, as ek wil skryf dat dit my vision board 2026 is, dan kan jy kies watter een van daai twee wil jy gebruik. Nou ek wil graag daai ene hê, dan klik jy op duplicate. Dan kan jy kom trek. Ek dubbelklik op hom om hom te highlight, dan kan ek hom delete en dan kan ek daar intik 2026. Nou kan ek byvoorbeeld dit doen. Jy klik net eenvoudig op die blokkie en jy trek hom. En jy kan hom groter maak. So dit is lekker maklik om hom te skuif presies daar waar jy hom wil hê. So dit is hoe jy kan gaan rondspeel met dit. Daar in Canva is daar baie templates. Hierdie is nou maar een van die vele wat ek gebruik het. So as jy 'n design wil gaan soek, jy kan gaan klik ook hier op design. Dan kan jy hier insit vision board template. Okay, wag. Kom ons sê mobile vision board template. Dan gaan hy vir jou verskillendes uitstuur. Daar's daai wat baie baie besig is, daar's wat 'n bietjie kalmer is, wat nie so busy is nie. Hierdie een is wat ons nou gebruik. Nee, ekskuus, hierdie ene is een met die swart, daar's een met 'n wit gryserige agtergrond. So jy kan gaan kyk wat daar beskikbaar is, jou flavour, waarvan jy hou. As jy byvoorbeeld van hierdie hou met die fotootjies wat so hang, jy kan enige een gaan kies. Gaan kies iets waarvan jy hou. Jy kan hierdie template gebruik wat ons nou gebruik het. Jy gaan save as hom net en dan gaan jy kan veranderinge maak of gaan soek iets waarvan jy hou. Ek hou baie altyd van een wat 'n sirkel ook in het. Ek hou daarvan dat my fokus, sê nou maar, daar moet insit en dan sit ek 2026 op daai middelste ene en dan die res gaan wees waaroor my vision gaan. Dan ook, kom ons kan hier insit desktop. Dan hierso gaan hulle vir jou desktop weergawe wys. Ek gaan gou vir julle wys. Hier is my vision board vir my desktop. So jy kan gaan regtig gaan rondspeel en dit vir jou baie maklik maak, maar vat jou tyd. Ek gaan nou nie verder wys hoe om te edit nie, want julle het nou gesien hoe maklik dit is, nê? Behalwe as daar iemand is wat 'n vraagie wil vra oor iets spesifieks, unmute en vra enige tyd, nê? Andersins, ek gaan nou nie verder speel nie, dis dieselfde ding oor en oor. Dis net verskillende blokkies. Maar vat jou tyd om te fokus op wat wil jy hê vir 2026. En moenie limite op jouself sit nie. Moenie sê ek wil net 350 000 maak nie, want jy kan miskien 500 000 maak. Ek gaan net gou vir julle hier wys. Ag, jy kan dit nou skaars hier sien, maar hier staan daar miljonair, nê? Nee? Dit is dis my doel. Voor die einde, en dis 2025 se, nê? Voor die einde van 2025 gaan ek my eerste miljoen deur digitale inkomstestrome verdien. Dis nie een program nie, dis al my inkomstestrome wat ek create het sedert ek met digitale bemarking begin het. Ek het verskillende programme gekoop, ek het verskillende maniere gevind om inkomste te verdien. Soos ek het net 'n video gemaak van vandag se klas. Wat ek gesê het, leer een skill, net een skill. en leer hoe om geld uit hom uit te maak. As jy kan leer, ek gaan nou stop om te share, daar's nie vrae nie, nee, ek kan maar ophou. Nee, dit lyk so. Dankie. Okay, Dankie. cool. Okay, stop om te share. Okay, cool. Dis baie belangrik dat jy vir jou doelwitte uitsit. Dis baie belangrik dat jy iets nuuts leer en maak uit een ding uit dat jy vir jou genoeg kan dat jy 'n inkomstestroom uit daar kan maak. Soos die een kursus wat die een program wat ek gekoop het, is DBA byvoorbeeld, Digital Boss Academy. Uit DBA uit het ek geleer hoe om aanlyn winkels op te stel. Ek het geleer hoe om beacon stores op te stel. Ek sê altyd ek het meer as 40, want ek het nie getel nie, ongelukkig nie. Ek het nie getel hoeveel beacon stores ek gedoen het nie, maar is baie, julle. Ek het verskriklik baie en ek het vir elke beacon store, okay, julle, in die begin het ek gratis gedoen vir mense totdat hulle my bietjie baie besig gehou het. Toe sê ek, "Okay, wel, ek sal dit vir jou doen, maar ek vra jou soveel geld daarvoor, want ek gebruik my tyd." Ek het nog voltyds gewerk, digitale bemarking gedoen en mense se winkels vir hulle gebou en ek het 'n inkomstestroom daaruit gekry, nê? Nee? Nou met hierdie Canva klas van vandag, wat ek kon gedoen het, is ek kon 'n prystaggie opgesit het. Ek kon gesê het R200. As jy wil kom sien, as jy wil leer hoe om dit te doen, ek vra jou R200, R200 is nie so baie nie. Ek kon dit 150 of R100 gemaak het, nê? Nee? Ons is nou weer 11, nê? Nee? Ons is nou 11. Kom ons sê julle almal het R200 betaal. Ons is nou 40 minute, 42 minute aan die gang. Ek het julle klaar gewys wat om te doen. Ek kan die call nou eindig. Ek kan binne 'n halfuur oor die R2000 verdien het, omdat ek een skill geleer het. En ek het dit nou vir julle gewys. En daar was nou 'n geleentheid gewees om te vra oor die ek weet nie hoe om dit van Pinterest af te kry nie. So ek het vir julle gewys en nou gaan julle almal julle vision boards gaan create en met groot doelwitte en groot afwagting vir 2026 ingaan. Een skill. Ek kon vandag oor die R2000 gemaak het. Dis wat jy kan doen. So gaan kry daai een dingetjie. Ek het dit ook nou gebruik vir hierdie klas om vir mense te kan wys, jy het nie nodig om geld te hê om geld te begin maak nie, nê? Nee? So as ek hierdie klas aangebied het omdat ek R2000 nodig gehad het om miskien die $100 te gaan koop, nê? Nee? Ek wil dalk nou by Rosemary vandag Legacy se $100 koop. Maar ek het nie daai R2000 nie. Nou bied ek gou-gou 'n klas aan. Ek maak haar geld. Ek sê vir Rosemary, ek het my geld. Stuur vir my die link, ek wil gou-gou koop, nê? Nee? Create vir jou 'n inkomste stroom uit niks uit hè. Dis hoekom ek dit ook en ek het dit nou gebruik. Hierdie klas het ek nou reeds vir content gebruik, vir mense te sê jy het nie geld nodig om geld te begin maak nie en ons gaan vir jou hierdie week leer. So nou het ek ook vir hulle dadelik, nou trek ek hulle oor na ons 3 dag gratis Canva kursus toe. Jy kan vir 3 dae kom sit en luister hoe hulle self vir jou gaan wys hoe jy uit Canva uit vir jou iets kan generate. Jy gaan maak dit net soos wat ons nou die vision board gemaak het, gaan dalk 'n bietjie ander frills ook by hê wat sy vir ons nog gaan byleer en dan kan jy daaruit met kennis wat jy klaar het. As jy byvoorbeeld soos Astrid is wat 'n health coach is, as Astrid nou vir my 'n gesondheidsplan wil uitwerk, nê, nee, dan kan sy vir my sê, "Latasha, ek kan vir jou 'n gesondheidsplan uitwerk op jou behoeftes, wat jy nodig het. So kom ons vind gou-gou uit, is jy 'n diabetes? Is jy allergies vir enige iets? Is jou geloof 'n struikelblok? Whatever." Sy vra vir my vrae en nou gaan werk sy vir my 'n program uit wat ek kan volg om te eet, want ek kan mos nie vir myself besluit nie, nê? So Astrid gaan doen dit nou om daai tyd wat sy spandeer. Kan sy vir my sê, "Latasha, ek gaan dit vir jou uitwerk. Ek kan vir jou uitwerk 'n week sinne, 'n maand sinne of 3 maande sinne. En ek kan ook vir jou vir 'n ekstra bonus gaan ek vir jou 'n inkopieslys bysit wat jy jou inkopies kan opsit. Maar dit gaan die pryse is vir 7 dae is dit gratis. Vir 'n maand gaan ek vir jou R350 vra. Vir 'n 3 maande ene gaan vir jou R600 wees, maar ek gaan vir jou nog 'n ekstra health coaching klas daarby sit sodat ek kan seker maak dat jy verstaan hoe om dit te gebruik." Sien julle hoe sy nou 'n ekstra inkomste nog kan weer genereer? En dit is waar jy moet wees. Jy moet Out of the box beginne dink. Jy moet nie net fokus op wat verkoop ek nie. Wat het ek nie? Wat het ek nie? As jy nie geld het nie, dan moet jy begine dink, hoe gaan jy begine geld maak? Wat is daai ding wat jy het? Wat is daai knowledge wat jy het? Wat is daai vaardigheid wat jy het? As ek gebruik altyd my ma as 'n voorbeeld. Ek het al hoeveel keer vir my ma gesê, "Ma, ons moet video's maak van hoe jy hekel." Want ek kan nie een keer elke 3 weke by my ma uitkom en sê, "Hoe maak ek nou weer nie?" As sy vir my video's gemaak het, kon ek elke aand in my bed gesit het en gesukkel het en gesukkel het totdat ek dit eventually reg kry, nê? Nee? My ma kan 'n kursus daai begin. Ek het my ma doen naaldwerk ook. Ek het vir haar gesê, sy het vir my naaldwerkmasjien gegee, ek het hom verkoop, nê? Nee? It's not me. Maar as sy vir ander mense soos ek kan leer, hoe bedraad jy daai naaldwerkmasjien? Want daar's baie mense wat soos ek is, wat nie weet nie. Nee, nou erf jy 'n pragtige naaldwerkmasjien, jy het nie 'n clue hoe werk die ding nie. As iemand dit vir jou kan wys in jou eie taal ook nog, hoeveel beter, nê? Nee? Dankie, Rosemary, sien jy, mens moet net begine dink, wat het ek? Wat se kennis het ek om met iemand anders te deel? My ma kan skilder, nê? Nee? Ek sê vir haar, maak stupid videoetjies, sit dit op YouTube, begin geld maak daaruit. Vir YouTube het jy 1000 followers nodig en mense wat 1000 4000 ure al na jou goed gekyk het. Dit vat 'n lang ruk om daar uit te kom, tensy jy iets het wat dadelik vlam vat. Maar eventueel begin YouTube jou te betaal daarvoor. Nê? Nee? Dis hoekom ek al my goeders nou ek sit dit op YouTube. Mense kan gratis daarna gaan kyk. Want hoe meer mense kyk, hoe langer hulle daarna kyk, hoe meer gaan ek tyd kry by YouTube, airtime sal ek sê, kyktyd, en eventueel gaan YouTube my beginne betaal. Jy kan geld beginne maak uit niks uit hê. Jy kan jou drome in 2026 laat bewaarheid deur verder te dink om kreatief te raak met dit wat jy het. Ek hoop dit het vir julle almal sin gemaak. Ek hoop dit het vir julle iets beteken. Ek hoop julle het iets nuuts geleer. Ek sal love om 'n bietjie terugvoering van julle af te hoor. En as julle net sommer nou wil saamgesels, dan sal dit awesome wees. Ek wil net kyk, ek gaan nou die recording stop.